at Chucky. Kan ek vir jou uitvind oor die valstasies hoe dit werk? Ek het ene gekoop, maar ek kan sy prys net stel tot en met $20 per liter. Ja, dit is die... ek het hom nou sy naam klaar verander, maar hy... Weet daar is 1 en 2 van hom. Is die een wat jylle gewoonlik by stop om... ...trot te kry as jylle gaan visvang. Ek het hom gekoop, nou... Ek kan sy petrolprys net stel na $20 per 100 liter basis. Is dit nou as jy wil gaan haal? Nee, as ek wil verkoop. Yes, soos hier so wees by my jerrycan is 1000. Ek kan glad nie hoor as dit stel hier by hom nie, want hy wees by my as ek sê change gas price. En ek sê byvoorbeeld $25 en ek sê submit en sê that's too expensive, maximum price 2,000 100 liters. Basis en basis ek koop 1000 liter vir 10,000 en dan as ek het verkoop maak ek basis net 10,000 uit dit uit. So ons gaan daai per liter hoor moet maak. Yes, het ons het manually hoor kan stel, want soos die ander volstasies is 24 en 22, maar het lyk my as jy hom koop kan jy hom nie hoor stel as 20 nie. Ja, maar hy kan nie, ek dink nie hy kan so goed koop wees, want ek meen jy maak niks, hier kom jy nou voorby my. Yes. Ek, soos ek sien hier so, iemand het, ek dink het was al jy, iemand het al hier gekoop, en ek het 5,000 al gemaak, maar is nog steeds nie die moeite werd as jy so daarna, kyk as jy het 1000 liter vir 10,000 koop en jy maak net 10,000 vir die 1000 liter nie. Ja, daar gaan net die liter werk ook. Ek het hulle nou al 'n paar keer gekry as ek terugkom van die petrol, for some reason onder die brug, dan gooi hy my frames heeltemal af. Toe het reg, ek gaan nie nou verder nog ek gaan nie nou nog petrol gaan haal nie, ek dink al soos 3000 en iets liter in het volstasie, en as jy petrol gaan haal kan jy net 1000 liter op 'n slag gaan haal. Ja, so as jy omvol 10,000 rand. Yes, en dan is dit, as jy dit gaan haal, dan moet jy nog basis jou trok se petrol vol maak, so jy koop 'n jerrycan, so dis 11,000 wat jy dan betaal, maar jy maak net 10,000. Ja, nee. Ek dink nie hy gaan juist uitwerk so. Dan nie, ek wil net, jy moet net later gaan check by die garage wat jy vir jou vrou gekry het, of hy dieselfde doen met jou. Want soos toe ek die omkoop en ek het hier aangekom en jy kan nie byvoorbeeld as jy die price wil set, dan kan jy nie sê byvoorbeeld 24 tik nie. As jy hom wil $20 maak, dan moet jy 2,000 tik by hom om hom $20 te kan maak. As jy 24, net 24 byvoorbeeld tik, dan sit
as is $2.40 wat jy charge. Ek weet nie of het dalk te doen is met die deel van die script nie, want jy kan tot 2000 charge vir die petrol, maar as jy 2000 intik, kan pop hy net op as $20. Ek sien hom, ja. Daar is die ene keer wat ek soek, ja. Ek het so ene, dan het ek die ene van download. Ek soek die ene en dan wanneer my verloofde die stad join, dan wil hy die nieuwe Beetle basis hê. Die nieuwe ene wat lyk soos 'n donderse pug. Ek soek soos hierdie enetjie, maar dan moet hy pink wees en dan moet hy gedrop wees. Eine is ook nice, ja. Kijk, hierdie aan die langs van bouwe visies op. As ek my 12 gebreek lyk. Wow, ok. En dan jou verloofd is het die ene. Hy, enke wat lyk soos een pak, hy lyk, dis die nieuwe enetjie denk ek, die nieuwe beetle. Dis basically enigste kar wat ek ken wanneer hy gemaak was, is die Beetle, wanneer hy gediscontinue was, is 2009. Dis al wat ek weet van die kar. Ek ken die kar nie. Ja, daai ene. So dit lyk soos daai ookie daar. Ja, daai is die ene. Is die een wat hy soek. Ja, Jacole het jou Beetle. Die een wat jy soek. Daar sal sy. Dis die ene wat jy wil heen, daar is die ene wat ek wil heen. Nee, ek denk ek gaan nog net so vir een half uur of een uur kan speel, dan behoort die PC af te skiet, want ons het load shedding van 2 uur nou tot 6 uur vanavond. Ja, ek het nou van 3 tot 5. Load shedding is uit een plomp kak. Ja, nee, is pot. Is doodreg, ek gaan dan net nie verder nou die garage opstok met petrol nie. So koop vir jou genoeg jerrycans as jy wil, hulle is 1001. Maar ek sal net eerder eers wacht vir julle om die scripts te doen of die petrolstasie maar net weer verkoop of iets. Ja, daar al gaan gaan, ek wil dat even vanavond kom en kyk wat vandaan. Want hy het iets anders om my recht te maak vanavond. Dan kan sy maar vanavond die ook. Nee, dan gaan ek verder gaan vis vang. Ja, ek doe maar bietjie trokke. Sal sien of om doen het hier al by die verswater. Ek weet nie om die trok bezig gasie te doen nie. Ja, is toch weer lekker. Ek het eerst een trok koop. Nee, jy hier een trok, dan doen jy die goed so dat jy van jy self maak, dan koop jy een NPC mannetjes uit die trok. En dan rij jy en maak jy self terwijl jy ander gedoen. Soms die boks hier onder by die dak, sal waar jou, dink was jou old makeshop was. Ja, die, klein boks, daar dat boks. Ja. Dit is daar. Ek gaan kyk wat gaan daar aan, wat skit. Daar is een foto van dit. Ek het dit nog nie gedoen, ek het al die visvang in goed gedoen, maar nog nie daar nie. Kijk, die trokken maak geld. Ek kry een trend voor 18.000 elke half uur kruising. Sê, dis die bad nie, dis ook al beter as die donderse petrolstasie. Ja, kijk, so daar is ook die bezig geraak van die petrolstasie doen. Ja. Dis ook om ek, ek denk ek... Ek wil ook nog een koop. Ek het wel gewoon naar dit, oei,
Ja. Nee, maar ek sal later vanavond, as Daryl dit uitgesorteer het, dan laat weet my net dat dit is uitgesorteer, dat ek het kan verander die prys in goed. Ja. En dan sal ek weer die petrolstasie weer volmaak met petrol. En nou gaan dit my net basis een duik in die sak kos om die hele tyd te verloor met dit. Want as jy die omkoop, dan het hy nie een prijs op of iets. En ek was gestrand daar, toe wil ek petrol ingooi, toe is hy leeg. Ja. Toe, want as jy omkoop, dan is hy automatisch klaar leeg. Dan moet jy nou eerst weer petrol bring om in te gooi. Jy kan net 1000 liter op een slag bring, so jy gaan 20 keer moet rij om hy volstasie vol te maak. Ek mind nie om soveel te rij nie, maar dan moet al ten minste een wins in het wees. Ja. Yes, I can finally amper fucking upgrade. Oh, man. Yeah, what's it? Man, looks. Wacht, ik ben fucking aan het doen. Okay, so we gaan weer EMS doen. Ja, ik zal maar. Well, oops. As iemand anders is wat op, moet ek van dit woord sê. Ja, want dat sal, as jy opkom, sal ek jou gauw jou werk geef. En dan bak jy in jou, sê hulle sal ook help. Maar ek wil maar eers die EMS en die PD vol kry, voor ons die gang vol kry. Nee, die kartel is klaar weer vol. Al wat op, die bas is net weer nie. Ik denk dat je die club zwart zo'n beetje verloren. Wat speel je? Dan krijg ik het erop. Ik ben niet apart met op mijn paard geweest. Ik laat je het niet doen. Nee, ik weet dat je me klaar van het hier erop kan vangen. Nee, ik kan niet. Maar hij zit zich al klaar op zo'n 1500 x-mien. Ja, ek doen meer die fishing en die mining. Dit heeft me baie meer geld als die tracking. Ja, ek doen maar tracking en fishing. En dan heb ek daarom klaar met 5 trokken wat rijden. Na die fishing. Ja, ja. Ik heb het gezien, Marita.
Baie van die goed wil jy moet in reverse. Ja, baie van die verpakking is van die maak het in my manier gaat jou die ding het in die Florida. Maar dan kan ek aan my trots gehad van my ding. Tengah kita dia nak ek kom sien nou so baie car packs. Want ek het al die karre in gelaai gisteraan. Ja, nee, ek sien so, want alles wat op een uur om in te laai. Yep. 1400 karre. Hy het maar al twee keer pokke getime aan, dus Chommie laai te laai. Die server het al op die camp of my twee keer gesê hy laai te laat. Maar hy moet het oor begin laai. Dus ek kan nie meer daar ek baie my gears rijd, want is, ek is gewoon toen as jy eens druk, spreek en ek gaan begin reverse. As ek dan as ek na by my destination kom, dan sit ek die gears af. Yo. Hello, hello. As jy jou mission begin het nou van die trok, ne? Ek gaan jy net hier om. Dan staan jou trok daar aan. Kijk jy net uit so'n blauw merker boven.
En dan haak je om en dan rij je maar net naar die destination toe. Oké, is reg, baie dankie. Ja. En kijk net die donker rooi. Dit is waar jou trailer moet wees en die ligte rooi is waar die kerk moet wees. As ek 'n mission begin en sê het met jou, ja, gaan nou vir jou. You have no ability to travel. Seriously, I'm going to talk to you. Donker roos is waar die cab is en ligter roos is waar die trailer is. Ja, kyk, jy kry twee verskillings. Jy kry jou... Kyk, as hy onthou, donker roos is die een waarvan jy nou praat. Waar die trailer op moet wees. Die ligter roos is waar die cab op moet wees. So die helder roos is die cab, die ligter roos is die... Ach, die donker roos is jou trailer. Okay. Nou beklaar ek eers weer met die kar om te nie oop asie. Wat jy left my try sê is Aiden's gang is vol. Ja, Brandon, daar is ook een spasie vir jou en net vir jou. Ja, fokke beter wees. Als jy sal ek die donderse blauwbal boksienkies join, ek sal vir jylle fokke wijse kom skiet vir jylle. Ek jylle eie gun wat hier aan my gegeet, just by the way. Hier wil taai my ding my weer uit, poes. Dit hang af, ek het twee. Ek het de Rhein 5G en dan het ek Fiber, wat sien met die kaart. Al twee is 550 op 50 af. Ja, ek heb jyder die Fiber in plaas van die Rhein. Ja, ek is altijd as ek kaart op die Fiber, nou die was.